In die Nuwe Testament het ons die openbaring van God met Jesus Christus by ons op die aarde. Die Here Jesus het by ons gekom in die volheid van die tyd. Maar om die volheid van die tyd en die koms van die Here Jesus Christus mooi te kan plaas, kyk ons eers na die volgende. In die Ou Testament was daar baie beloftes oor die Messias wat sou kom. Onthou nou, Messias is 'n Hebreëse woord wat beteken gesalfde. Gesalfde beteken, dit is iemand wat amptelik daar gestel word om iets te doen. Die koning is gesalf om 'n koning te wees, die profeet is gesalf om 'n profeet te wees, die priesters word gesalf in hulle ampt. Dit beteken hulle is nou amptelik aangestel. So die Messias is die een wat amptelik deur God gesalf word om die werk van verlosser te kom doen. Die Griekse woord daarvoor is Christus. So Jesus Christus beteken Jesus die Messias, Jesus die gesalfde. Messias is Hebreëus, Christus is Grieks, albei beteken gesalfde. Die Ou Testament is vol beloftes van die koms van die Here Jesus Christus, van die Messias dan. Die eerste belofte kry ons in die moederbelofte in Genesis 3 vers 15. Wanneer die Here vir Eva sê, iemand gaan uit haar saad gebore word, met ander woorde iemand uit die mensdom wat hierdie slang se kop gaan vermorsel, met ander woorde wat die duiwel wat hulle verlei het, gaan vernietig en verslaan. Maar hierdie breë, algemene profesie wat God daar gegee het, word al hoe nouer en al hoe nader na die werklike gesalfde toe, soos wat die eeue verbygaan. In Genesis 9 vers 27 is Noag besig om sy kinders te seën, en dan vernou hierdie profesie, en dan kom dit dat die geslag van Sem die draer gaan wees van die Messias belofte. Die Here sê vir Jafet se nasate, hulle gaan skuiling kry in die tente van Sem, bedoelende die van hulle wat tot bekering gaan kom, kan ook in Sem se geslag, met ander woorde deur die Messias, verlossing bekom as hulle dan aan die Messias glo. Later dan roep die Here vir Abraham. En dan uit Abraham word baie volke gebore, maar uit Abraham word die Messias gebore. Een van Abraham se kleinkinders is dan Jakob, en Jakob het 12 seuns, en wanneer hy sy 12 seuns seën, dan lees ons in Genesis 49 vers 10, dat toe hy by Juda kom, toe sê Jakob, Juda, jy is dit. Van jou sal die heerserstaf nie wyk nie. Jy sal altyd heers, jy sal aanhou regeer, totdat Silo kom. Die heerser aan wie die volke hulle sal onderwerp. Eeue later is Dawid uit Juda se stam gebore. En is die belofte aan Dawid bevestig, nou kom die Messias uit jou uit. So al hoe verder die tyd aanstap, al hoe nader en al hoe smaller word die lyn van mense uit wie hy gebore gaan word. En dan 2 Samuel 7 vers 12, 13 en 16, baie duidelik, kondig die Here nou aan die Messias kom uit die geslag van Dawid. Daar's baie van die psalms wat sing en openbaar hoe die Messias gaan wees en wat hy gaan doen. Psalm 2 sê hy gaan koning wees. Psalm 45 sê hy gaan regeer met majesteit. Psalm 72 vers 3 sê hy gaan regeer met regverdigheid. En nou dui die Nuwe Testament aan hoe hierdie boeke van die Ou Testament in vervulling gaan met die geboorte van Christus. Jesaja 9 vers 5 het byvoorbeeld aangetoon dat hy as 'n kind in hierdie wêreld sal inkom, met ander woorde dat hy hier gebore sal word. Jesaja 7 vers 14 het gesê hy gaan uit 'n jongvrou, met ander woorde uit 'n maagd gebore word. Daniël 9 vers 24 tot 26 het tot die tyd van sy koms en die plek van sy geboorte, naamlik
Bethlehem aangedui. Micha 5 vers 1 doen dieselfde. Jesaja 9 het gesê, aan sy koningsheerskappy sal daar geen einde wees nie. Staan ook in Daniël 7 vers 14. Jesaja 11 vers 2 sê, dat hierdie Messias met die gees van die Here toegerus gaan wees, om sy boodskap aan die heidene te bring. Jesaja vertel ook van die diep vernedering wat hierdie Messias gaan deurmaak. Jesaja 53, dat hy verag gaan word, en dat selfs die dood in die graf hom nie gespaar gaan bly nie. En dat dit alles op hom gaan neerkom, omdat hy die straf van sy volk se sondes op hom neem. Nou het ons nie net hierdie werklike tekste in die Bybel, as jy dit so plat wil stel, gehad wat vertel het van die Here Jesus Christus en sy koms nie. Daar was ook handelinge, optredes, sekere goed wat gebeur het wat dit gesimboliseer het. Byvoorbeeld die offerdiens wat in Israel was. Al hierdie offers het gesê, daar kom een dag 'n offer. En al hierdie offers het gesê, ons wys na daardie offer toe, daardie offer sal die laaste offer wees, as hy die vervulling van vergifnis van sondes en die straf van sondes dra. En daarom is die Ou Testamentiese offers oor en oor herhaal, want nie een van daardie offers het iemand van iets verskoon nie, totdat die offer van die Here Jesus Christus gekom het, en toe was al die offers afgehandel. Daar was gebeurtenisse wat die werk van die Here Jesus gesimboliseer het, soos byvoorbeeld toe Abraham vir Isak moes gaan offer. Toe is daar met eens 'n ram beskikbaar, sodat Isak nie geoffer word nie, maar die ram in die plek van Isak geoffer word. Daardie ram is die simbool van die Here Jesus Christus wat in ons plek geoffer word, in ons plek die straf dra tot versoening van God se toorn. Johannes 6 van vers 31 af sê, die manna wat die Israeliete vir 40 jaar in die woestyn gekry het, was die simbool van die ware brood uit die hemel, en die ware brood is dan niemand anders nie as ons Here Jesus Christus. Dan was daar ook bepaalde fasette van sekere persone se werk wat hulle gedoen het, wat gewys het na die Here Jesus Christus toe. Jona byvoorbeeld, wat 3 dae in die vis was. Die Here Jesus verwys daarna self, dat dit die teken is dat hy na 3 dae in die dood sou opstaan uit die graf en in die lewe in. As ons kyk na die slang byvoorbeeld, wat verhef moes word op die tog, as die slange hulle byt en hulle kyk na die slang op die paal, dan was daardie slang ook simbool van die versoening van die Here Jesus Christus wat sou kom as oorwinning oor die dood wat deur die slang bewerk word. Die Hebreërbrief in die Nuwe Testament sê, Hebreërs 2 vers 17, maar so ook Filippense 2 vers 7, dat die Here Jesus gebore word uit 'n vrou, en dat hy in alle opsigte aan ons gelyk sou word, behalwe die sonde. Filippense 2 vers 8 sê, dis hy wat homself verneder tot in die dood van die kruis, want die kruis is 'n vloekdood. Die aarde wil jou nie hê nie, en die hemel wil jou ook nie hê nie. Filippense 2 vers 9 en 10 sê, dat die Here Jesus nou, op hierdie oomblik, die Messias, met koninklike mag beklee is, en dat daar aan sy ryk geen einde sal wees nie. Sy koninkryk sal bestaan tot in alle ewigheid.